Elke dokumentêr fliek wat ek al ooit gekyk het, begin met 'n voltooide storie, maar min wys hierdie deel. Die vraag, twyfel, die oomblik wanneer nuuskierigheid verantwoordelikheid word. Nog voor die kamera rol, begin die navorsing. Lees, luister, kontak maak met persone wat dalk nee gaan sê of dalk alles gaan verander. Dis hier waar die storie stil begin vorm neem. Een gesprek het ja gesê, twee stemme bereid om te praat. Dit was al wat ek nodig gehad het om te begin. Elke dokumentêr begin ergens, tussen bedoeling en onsekerheid. Voor die onderhoude, voor die menings, is daar konteks. Plekke, mense, stories wat reeds bestaan, of die kameras hier is of nie. Vandag begin dit hier. Agter die skerms, episode 1. Right. Ons is so 10 kilos, 5 kilos in Malmesbury. Ons stop net vir 'n drank so. Ons het ons gebruik vir establish so vir die intro van die segment van die video. Ja, die wolke mag dalk 'n probleem wees. Ek is net ons kyk of ons moet kry. Sy net kyk hoe lyk Malmesbury van die kant af. En Boeta D is on the way. Ja, kom ons weer terug. You're behind the scenes. 3. Fair enough, you get it? Ja, it is good. Alright. Hy lyk daar, maar So, sound ready? Ja. Ek is ready. Is in. Okay, hoe is wel wat is Canterbury en hoe lank is hulle in business? Alright. Ja, it is. Ons gaan Please introduce yourself and your medical background. Hi, my name is Michelle. I'm Ek dink dit is 'n tyd om te praat met die man gesê. Okay. Dat is maar net Ja. Het is die einde van day one of shooting a documentary. Vandag was 'n pos om net te wees, om die plek te scout wat ons gaan film. Net om te kyk waar ons kan film en 'n paar B-roll shots, but we ended up actually doing interviews as well. So we actually got more done than we initially planned. Hoe voel jy oor die dag se? Jo, my maat. Om eerlik te wees, dit was 'n different experience. Ek het eintlik baie geleer ook in hierdie projek waarmee ons nou besig is. En wat ons nou gedoen het, en ek voel dat ons was baie productive in hierdie sense because ons het meer bereik as wat ons, soos jy gesê het, initially beplan het. En ja, ek sien uit na wat nog kom. Die tweede, die next leg. Yes, so maar ek is meer as happy wat ek nou So far so good. Yes. So ons kyk hoe die plan getou word en ek weet die ding gaan massively opblaas. Want baie mense gaan baie uit dit leer. Jy gaan dinge in 'n ander perspektief insien oor waarmee ons besig is. En nie net, dit gaan nou nie eintlik oor ons, dit gaan oor die projek self. Ons sal Ja, gaan, ons skiet dit maar net. Dit is niks basically ons met is ons. maar net agter die skerms om die bal in die rol te kry, so ja, kyk maar uit vir wat op pad is. Net What's soos, next? ja, ons sien uit na wat uitkom. Ja, soos maar die eerste stap van baie. Die project is 'n bietjie groot. Nog baie mense om op te lyn vir interviews. Maar ons het getouch op drie aspects van wat ons wil gecover het. Maar daar's nog omtrent so, ek dink nog 4, 5, ten minste 4, 5 different points of views wat ons wil kry en dan alles basically saambring om een cohesive story te vertel. So yeah, that was day one complete. Day one done. Skep.